Goeiemôre, baie welkom by Agape Gemeente in Bloemfontein, die klein gemeente met die groot hart. Die gewig van seën. Hoe lyk die beloning van 'n profeet? Jy sien in die ou dae, voordat hulle geld kon mint en munte kon maak wat presies ewe groot was al die munte, die goue munte nie ewe swaar gewees nie. En geld se gewig moes eers geweeg word voordat jy kon koop en geweet het wat is die waarde van die goud wat jy in jou hand het. En hierdie proses om die geld wat jy het te weeg was genoem om te eer wat jy het. En hierdie gewig van goud en eer is vas aan mekaar en het 'n diep betekenis vir jou en my. Kom ek en jy lees uit Matteus 10 vers 40 vanoggend. Hy sê wie julle ontvang. Nou, die woord ontvang in die Grieks beteken om met eer te ontvang en toegang te gee. So hy sê vir sy disippels, wie julle met eer ontvang en toegang gee aan julle, ontvang my. En wie my ontvang hom wat my gestuur het. Wie 'n profeet ontvang omdat hy 'n profeet is, sal die beloning van 'n profeet kry. En wie 'n regverdige ontvang omdat hy regverdig is, sal die beloning van 'n regverdige kry. Met ander woorde, ek en jy kan vandag aflei dat ons as mense ontvang deur eer. Ons as mense weeg dit wat ons het en dit wat die lewe na ons bring en dit wat die mense vir ons gee en wys, as hulle liefde aan ons wys, ons ontvang deur te eer. Eer beteken om gewig aan iets te gee. Om die gewig wat iemand na jou lewe te bring, te erken. Elke mens wat jou en my pad kruis, bring een of ander gewig van iets na ons toe. Partykeer is dit finansies, partykeer is dit liefde, partykeer is dit 'n intieme verhouding, partykeer is dit net vriendskap. Maar elke ding wat elke mens vir jou en my mee dien, is 'n gewig. En ek en jy eer die daai gewig wat mense na ons toe bring, te eer. Baie mense, toe ek nog klein was, het ons maklik, die onderwysers in daai dae, het maklik gesê, ag nee man, jy's sommer useless, jy's onnosel, hoe dom was jy nou alweer gewees. En ek het so lig gevoel. Eer beteken om waardig te ag en korrek te beoordeel. Dit beteken om te weeg en nie te lig te bevind nie. Wanneer ons mekaar eer, ontvang ons die gewig, die goud wat iemand in ons lewe indra. Baie keer mis ek en jy al hierdie groot hoop goud wat mense in ons lewe indra, omdat ons net miskyk. Jy sien, almal is nie eerbaar nie. Maar omdat ek eerbaar is, gee ek eer. En omdat jy eerbaar is, gee jy eer. Het jy al daaraan gedink, dat elke sonde in die Bybel is 'n sonde van oneer? Dink aan die 10 gebooie. 4 van daai 10 gebooie gaan daaroor, dat ons die Here moet eer. En 6 van hulle het te doen met eer aan mense. Ons bring eer aan die Here, deur mekaar te eer en op te lig en die goud in mekaar raak te sien en te ontdek. En dis hoekom Jesus kan kom en hy kan daai 10 gebooie opsom net in 2 gebooie. Hy sê, wees lief vir die Here, alles wat jy het, en hê mekaar lief. En as jy hierdie twee dinge doen, dan vervul jy al 10 gebooie. Baie keer kyk ek en jy so na al die wette en die regulasies in die Bybel en ons sê, hoe gaan ek ooit by daai standaard uitkom? Jy het net nodig om hierdie 2 te doen en Jesus sê, dan vervul jy die hele gebod. Ek en jy sien dus waarde raak, of ons vat waarde weg van mense. En Jesus sê, daar is 'n gewig van seën, wanneer ek en jy mekaar eer. En hierdie woord van vandag, het te doen met die gewig van seën. En elkeen van ons wil graag 'n gewig van seën in ons lewe hê. Maar ons kry dit deur mekaar te eer. Die groot vraag vandag is, wie eer ek?
En wat is my prioriteite in die lewe? Jy sien, heel eerste eer ons God, want Spreuke 4 vers 9 sê, eer die Here met jou rykdom. En baie keer eer meer die Bybel eer aan hoe ek en jy die mense en die Here om ons behandel. En hy sê eer die Here met jou rykdom, met die beste deel van jou volle oes, dan sal jou graanskure oorvol wees en van nuwe wyn sal jou parskype oorloop. So die Here sê eer is daai sleutel van oorloop, eer is die sleutel van vol wees. Vol hart en 'n vol beursie het baie te doen met die eer wat ons gee. Dit beteken die Here het gewig in my lewe wanneer ek hom werklik eer. En sy gewig, die gewig wat hy in my hart het, balanseer my optrede. En omdat sy gewig my optrede balanseer, daarom kan ek wys optree. Ons gaan net nou iets sê oor wysheid. En onthou julle, die wysste man op aarde, Salomo was ook die rykste man, so daar's 'n streep tussen rykdom en wysheid. En die gewig van eer in my lewe balanseer my hart, en daai hart gaan 'n wyse hart wees, en daai wysheid gaan 'n stroom van hulpbronne in my lewe inbring. Spreuke 9 vers 10. Die begin van wysheid is die ontsag van die Here. Ek dink in die ou vertaling sê, die beginsel van wysheid is die vrees van die Here. Hy gaan aan en hy sê, en kennis van die Heilige is insig. Hoe gaan ek en jy eendag beoordeel word wanneer ons voor die troon van die Here staan? Jy al gewonder wat gaan die Here vra of dink wanneer ons daar voor sy troon kom staan? Ek dink hy gaan eintlik net een vraag vra. Hoe het jy my lief gehad? En hoe het jy my mense lief gehad? Dis met ander woorde, hoe meer ek en jy dink aan hoe ons eendag voor die troon van die Here gaan staan, hoe wyser gaan ons word. Daai respek voor hom, wat ons het in ons harte, want ons dink, ek gaan eendag voor sy troon staan, en ek gaan rekenskap gee. Dit veroorsaak wysheid. So meer ek dink aan my afspraak voor hy troon eendag, hoe wyser word ek in die lewe. Psalm 22 vers 4 sê, U is tog die Heilige, U heers waar die lofliedere van Israel opklink. Ons sê altyd, lof is om eer te bring. En wanneer ons lofliedere opklink, dan heers hy in ons hart. Met ander woorde, ons lof en sy heerskappy aan ons lewe het iets te doen met mekaar. Ons eer aan hom en hoe hy kan heers in en deur ons het iets te doen met mekaar. Met ander woorde, ons sien die Here soos hy is onder ons lof en ons eer. Die Here sê, wanneer ons kyk in sy gesig, dan sal ons word soos hy. En so baie keer wens ons kan meer wees soos die Here, maar dit beteken, wanneer ons lof, wanneer ons eer, wanneer ons kyk na die Here, dan word ons soos hy. En dan eers gee ons om die vryheid om ons te dien, te bless met sy seëninge. Aan die begin, toe die mense Jesus ontmoet het hulle gesê, ons het nog nooit iemand met soveel gesag hoor praat nie. En die oomblik, toe hy sy gesag opneem oor wie hy is, en hy lees vir hulle Spreuke uit Jesaja uit, en hy sê vir hulle, dis wie ek is. Toe sê hulle, nee, is jy nie Josef se seun nie? Is jy nie maar net 'n timmerman wat hier onder ons groot geword het nie? En hoor bietjie wat gebeur met die eer in hulle hart. Jy sien, hulle beweeg van eer, eet gesag in ons lewe. Nou maar familiariteit toe. Wat sê nie, ons ken jou, jy is een van ons, jy het houtwerk gedoen aan die ander kant. En die volgende oomblik, toe raak familiariteit minagting. En hulle sê, van wie is jy om vir ons te kom sê wat ons moet doen? En minagting word oneer. In die volgende oomblik, toe wil hulle hom by die kraans afstamp, en oneer veroorsaak verdeeldheid. Hierdie ding is
so baie belangrik as ek in 'n verhouding is met iemand, dan beweeg dit baie keer van eer na familiariteit. Aanvanklik is hierdie verhouding vitaal en dit doen iets vir my, en dan raak ek daai persoon gewoond, ek raak familiêr, en die volgende oomblik begin ek sy of haar foute raak sien en ek begin minag. En later het ons hierdie catfights en dit raak oneer. En aan die einde het ons verdeeldheid. En ons wil nie meer by mekaar wees nie. Het jy al vir jouself gevra, hoeveel gewig het my geloof werklik? Ons het net vir mekaar gesê, wie moet ons eer, en ons deel eers gesê, ons eer God. Die tweede ding wat ons moet eer, is gesag. Hoor wat sê Exodus 20 vers 12. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, sodat jy lang kan leef op die grond wat die Here vir jou gegee het. Baie van ons sê baie keer, ek hoop het gaan lank goed met my. Ek hoop, ek gaan 'n lang lewe hê, ek hoop hierdie amazing fase waarin ek nou is, gaan nie gou oorgaan nie. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied. Met ander woorde, eer maak dat die goeie dinge in ons lewe lank hou. Eer vir die gesag wat die Here oor ons aangestel het in hierdie konteks, ons vader en ons moeder, bring vir ons by daai plek waar dit lank goed gaan met ons. Met ander woorde, die Here sê die plek of die grondgebied wat ek vir jou het, is vas aan jou vermoë om te eer. Ek weet, jy sê vandag, maar ek wil nie die foute van my ouers herhaal nie, jy verstaan nie wat my ouers aan my gedoen het nie. Maar weet jy wat? Jy kan sê, ek gaan nie die foute van my ouers herhaal nie. Maar tog, gaan ek die gesag van die Here eer. Ek gaan kies om die gewig van die Here, om die goud van die Here, in hierdie gesag wat die Here oor my aangestel het, raak sien. Hoor wat sê Romeine 13 vers 2. Wie die gesag teestaan, verset hulle dus teen die instelling van God. En diegene wat hulle verset, sal 'n oordeel oor hulle self bring. Maar nou hy sê, wie die gesag wat die Here oor hulle aangestel het, teestaan. Wat beteken dit? Die Here het gesag en geestelike leiers oor jou en my aangestel. En wanneer ons familiêr raak met daai gesag, wanneer ons sê, ag, jy is maar net 'n vriend van my, jy is nie meer die gesag wat die Here oor my aangestel, jy is maar net 'n pel. Dan is ons al by daai eerste stapie familiariteit. En ons weet mos nou, ons het net nog gesien wat gaan volg. Die Here sê, dan verset ons teen die instelling van God. En ons bring 'n oordeel van God oor onsself. Dink aan koning Dawid. Dawid was gesalf as 'n koning. En Saul vervolg vir Dawid. En op 'n stadium loop Dawid Saul hier in 'n grot raak. En Saul het hom nie gesien aankom nie. En Dawid se manne sê vir hom, Dawid, maak hierdie Saul dood wat jou vervolg. Jy is klaar gesalf as die volgende koning. Wis hom uit, jy kan aangaan met jou koninkryk. En hoor wat sê Dawid. Hy sê, ek sal nooit die gesalfde van die Here aanraak nie. En hy sny slegs 'n stuk van sy kleed af. En later het hy dit vir hom gewys. En hy het ook vir hom sê, ek is jammer, ek wil nooit die gesalfde van die Here aanraak nie. En kort daarna is Saul dood. Want wanneer ek en jy die gesag wat die Here aangestel het eer, dan sal die Here met daai gesag deel as daar fout is. 2 Korintiërs 4 vers 9. Kom 'n vrou wat vir Elia raak geloop het en sy sê vir haar man, en sy het vir haar man gesê in vers 9, kyk, ek is daarvan oortuig dat daai man 'n heilige man van God is. Daai man wat gereeld hier by ons verbygaan. En sy sien vir Elia raak. En sy sê vir haar man, hierdie is 'n heilige man van God. En sy eer hom. Onthou ons net gepraat van die loon van 'n profeet, wat 'n gewig van seën in ons lewe indra. En gaan lees hy storie bietjie later. Toe haar seun doodgaan, het daai profeet haar seun weer lewend gemaak. Daai man wat sy geëer het haar seun lewendig gemaak. En ek wil vandag sê, eer kan soms in jou en my lewe 'n saak van lewe en dood wees.
Ons vermoë om te sien wie iemand is, in plaas daarvan om te fokus wie hy of sy nie is nie. Daai vermoë sluit die seën en die wonderwerke van die Here vir ons oop of toe. In ander woorde, as ons kyk deur oë wat net fout soek na mekaar en na die gesag wat die Here ingestel het, dan sluit ons sy seën en sy wonderwerke toe. Jy sien, eer sien gewig raak, nie perfeksie nie. Ek wil dit weer sê, eer sien gewig raak, nie perfeksie nie. Met ander woorde, as jy eer, sien jy die gewig, die goud wat die Here in daai gesag gesit het raak, of sê nee, daai persoon is nie perfek nie, so ek gaan hom of haar nie eers volg nie. Jy bring 'n oordeel oor jouself. En nou wil ek afsluit. Ek wil hierdie vliegtuig kom land vandag met die derde. As jy die vraag gevra, wie moet ons eer? Die derde antwoord is, kom ons eer mekaar. Galasiërs 6 vers 10. Laas week ook daaroor gepraat. Laat ons dan terwyl ons die geleentheid het, aan almal goed doen, maar veral aan die huisgesin van die geloof. Laat ons dan, terwyl ons die geleentheid aan almal goed doen, maar veral aan die huisgesin van die geloof. Met ander woorde, die Here sê, laat ons goed doen aan die hele wêreld, maar veral aan die gemeente, aan die geestelike familie waarvan jy deel is. Jy sien, ek en jy, ons sal uitgeken word aan die naam, aan die manier waarop ons mekaar lief het. Jesus bid vir sy disippels, hy sê, Vader, maak hulle een, soos wat ek, die Vader, die Seun en die Heilige Gees een is, dan sal die wêreld weet dat U my gestuur het. Ons as Christene sal uitgeken word, nie aan die wonderwerke wat ons doen nie, maar aan hoe ons mekaar lief het. Ek wil afsluit vandag met een sin. En dan gaan ek vir jou bid. En wanneer jy hierdie een sin vandag gaan klik en gaan raak lees, en ek wil jou motiveer, gaan na ons website agape.co.za toe en gaan kry die geskrewe notas daardeur, dat jy dit elke dag kan deurlees, sodat hierdie boodskap van eer kan deel word van jou lewe. Nou ek wil afsluit deur die laaste sin, hierdie sin wat jou lewe kan en sal verander, hierdie sin wat jou verhoudinge en jou gesin gaan verander. Kom ek en jy sien vandag die goud raak. Kom ek en jy sien vandag die goud raak. Kom ek bid vir jou, Vader, ek wil elke persoon seën met 'n hart van eer, 'n hart wat U eer bo alles, 'n hart wat respek en eer het vir die gesag wat U ingestel het, en 'n hart wat mekaar eer en lief het. Dit op daai plek waar die wêreld na ons kyk en sê, so iets het ons nog nie gesien nie. En ek seën elke persoon wat vandag na my geluister het, om by hierdie plek te kom, waar ons kan eer, sodat die sluise van die hemel vir ons elkeen kan oopgaan. In die naam van Jesus. Amen. Ek wil jou vandag seën met 'n week, waarin jy hierdie eer in jou hart sal ontdek, waar die Here oneer in jou en my lewe sal vervang met sy eer. Gaan in, geniet elke oomblik, geniet dit voluit, want elke sekonde behoort aan jou. Mooi loop. Sê, is hierdie ding